Goeie nuus. Liefde red my. Wat red my? Liefde. Nie verdienste nie. Nie hoe oulik ek is nie. Nie hoe reg ek lewe. Wie my ouers is. Wat ek kan wys nie. Liefde red my. Romeine 8 vers 35. Wie sal ons skei van die liefde van Christus? Wie sal ons skei van die liefde? So sy liefde red my. Wie kan my skei? Nou sê hy daar. Verdrukking. Kan verdrukking my skei? Nee. Hoekom noem hy dit? Want jy gaan dit beleef. Nou hier is 'n geheim in. Jy moet môre sien wat ek hier sê. Hier is 'n geheim in. Jy gaan nie verdrukking ontvlug nie. Jy gaan nie. Jou vyeboom gaan omval. Maar as jy in die verdrukking is, gaan jy of deur gaan of vergaan. En die geheim is vanoggend hierso. Goed, verdrukking of benoudheid. Ek is benoud. Ek weet nie wat ek aan moet hardloop nie. Ek is teen die muur en daai muur en die muur en lyk my ek kom almal nader aan mekaar. Benoudheid. Of vervolging. Hulle het jou naam opgesit. Daai ons weet van jou, hulle is agter jou aan. Hulle gaan jou vang. Hulle gaan jou tronk gooi. Vervolging. Of honger. Was ons weer terug in die stad. Ons bly almal in die stad, nê? Nee. Is ons voor honger. Of naaktheid. Naak, ou het naak is. Het niks meer oor nie. Ek meen as jy kombers oor het, dan bedek jy met jou kombers. Jou naaktheid is die laaste ding wat jy voor jou beskerm. Of gevaar. Of swaard. Soos geskrywe is, om u ontwil word ons die hele dag gedood. Elke dag word ons gedood. Ons is gereken as slagskape. As jy die slagpale kom en daar staan 'n klomp slagskape daar. Is iemand besorgd oor hulle toekoms? Nee, hy is 'n slagskaap. Hy gaan nou geslag word. Ons is gereken as slagskape. Die wêreld voel vir ons niks nie. Maar, hier kom 'n groot geheim. Vers 37. Maar, in al hierdie dinge is ons meer as oorwinnaars. Nou wil ek weer sê, hierdie is 'n baie gewilde yskasversie. Maar nie die boonste gedeelte nie. Ek wil daar niks van weet nie. Daai verdrukking is waar ek kry, wil ek nie hoor nie. Ek sit nie dit op my yskas nie. Ek sit nie die onderste deel. Maar in al hierdie dinge is ons meer as oorwinnaars. Boeps, daar sit hy. En waarin oorwin ek? Ek is terug by my golfbaan en ek speel die beste golf. En ek is terug by my werk en ek presteer die beste en ek is die oulikste en die voorspoedigste en ek is tot alles in staat en ek gaan oorwin. Maar waaroor is ek alles in staat? Ek is tot alle benoudheid in staat. Sien dit, benoudheid gaan oor jou lewe kom, maar hier is 'n waarborg in. Vader gee vir jou 'n waarborg, dat wanneer jy in benoudheid kom, sal jy daartoe in staat wees. Sien dit, is baie belangrik. So jou waarborg sê, dat jou benoudheid is so groot, maar jy is in staat tot soveel. Meer as dit waarin jy is. In wat? In verdrukkinge. So as jy verdruk word, is jy tot meer in staat. Dis jou waarborg. In naaktheid is jy tot meer in staat. Dis jou waarborg. In gevaar is jy tot meer in staat. Hy sê so. Hy waarborg dit. Hoe? Deur hom wat ons lief gehad het. So sy liefde waarborg dit. Hoe groot is sy liefde? Hy het dit bewys. Hy het sy heerlikheid verlaat, hy het 'n mens geword, hy het in haglike omstandighede kom lewe. Die heel al het vir hom gekyk en gesê, "U majesteit, wat doen u?" Toe sê hy, "Dis as gevolg van my liefde vir daai mense." En daai waarborg van liefde is die waarborg dat ek tot alles in staat is. So my moeilike omstandighede is moeilik, maar dit is nie vir my te moeilik nie. Dit sal nooit moeiliker wees as wat ek kan hanteer nie. Dis die geheim. Die geheim is nie dat hy gaan voorkom dat ek in benoudheid gaan kom. Dat hy gaan voorkom dat ek in honger gaan kom. Dat hy gaan voorkom dat ek in gevaar gaan kom. Dis nie wat dit is nie. Ek gaan in dit kom. Maar ek gaan daar weer kom. Ek gaan genoeg hê om daar deur te kan kom.